daar baie dinge verander die laaste paar maande met die bouery, veral omdat hier goed verander het. So in die volgende paar weke gaan ons alles uitgesorteer. Alles is nog nie heeltemal. Kyk, elke ding, daar is 'n plek vir elke ding en elke ding moet op sy plek kom, maar dit is nog nie alles nie. So ek het vanoggend vir Tannie gesê, ons moet vir die mense sê hulle moet almal, ons hoef nie stoele af te stof nie. Net vir die mense sê hulle moet so 'n bietjie shuffle as hulle sit. Dan kan ons al die stoele op een slag skoon maak, maar jou stoel, ons het regtig ons bes gedoen om al die stoele skoon te maak. Maar so wees dit 'n bietjie geduldig, ons is amper daar. Oké, okay, ons maak vanoggend klaar met ons reeks oor die 10 gebooie. Ons noem dit 10 goue reëls en ek het hierdie reeks baie geniet. Ek hoop jy het ook hierdie reeks geniet. Dit het vir my baie beteken en vanoggend kom ons by die 10de gebod. En ek wil iets nou sê en ek wil dit weer aan die einde sê want ek dink dit is dalk die essensie van vanoggend se boodskap. Maar dit trek eintlik die lyn terug tot by die eerste gebod. En hier is hy. En hier is die ding wat ek vanoggend vir jou wil sê. As Jesus nie genoeg is, sal niks ooit vir jou genoeg wees. As Jesus nie vir jou genoeg is, dan gaan niks vir jou genoeg wees. Maar, as Jesus vir jou genoeg is, dan al het jy niks nie, het jy meer as genoeg. Ek hoor 'n paar amens, julle weet, dit is so. En dis my gebed vanoggend, dat ek die tafel so kan dek met die laaste deel van die reeks, dat jy sal sê, maar Jesus is werklik vir my genoeg. Natuurlik, as die Here vir jou seën en jy het meer, wonderlik, kan prys jy die Here, maar my persoonlike waarde word nie aan my besittings geheg nie. My persoonlike waarde word geheg aan die kruis van Jesus. Want dis wat God gesê het ek werd is. En daar hou ek vas. My vriende, net om weer terug te tree, ons gaan nou weer opstaan en praat, wil ek dalk net, weet, ons thema verse weer saambring om te sê, Jesus het in Matteus 5 vers 17 gesê, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar juis om hulle volle betekenis te kan kry. En as jy die Nuwe Testament lees, dan kom jy achter, vir ons as kinders van die Here is die standaard hoër. Jy kan dalk sê, en dit is so, niemand van julle wat vanoggend hier sit, kan probeer om die 10 gebooie te onderhou en te sê, dis my pad na redding toe nie. Jy gaan jou beste doen en nog steeds verlore wees. Want dis nie die onderhouding van die wet wat jou red nie, dis die Here Jesus wat jou red. Dis die kruisdood van Jesus en jy en ek moet hom aangryp en sê, Here, ek is verlore sonder u. Maar weet jy wat? Jy kan nie die 10 gebooie onderhou nie. Dis wat Jesus kom wys het met die bergleering. Hy gaan sê, hoorie, as jy een oortree, het jy almal oortree. En dis die wet is net te hoog vir my en jou om in ons eie krag te onderhou. Maar nou lewe ek met goeie vrugte in my lewe, nie om gered te word nie, maar dis die bewys dat ek gered is. Amen. Ok, dit gesê, Deuteronomium 30 vers 10, en dit is maar eintlik die hart van dit, is, Moses sê vir die volk, ek het nou vir julle die 10 gebooie voorgelê, ons het nou vir die laaste 10 weke dit gedoen, ek doen nou die laaste ene, en Moses sê, en ek haal sy woorde, ek het nou alles in julle voorgelê, kies dan die lewe, sodat jy en jou nageslag kan lewe. Jy weet, ons het nou vanoggend vir Sanet en Danai hier voorgehad, ek dink hulle het verskuif na een van die moederskamers toe, maar hulle staan hier en hulle kies die lewe, hulle kies die Here Jesus. Hulle kies om gehoorsaam te wees aan die Here. En as ek nou vanoggend vir julle vra, wie van julle wil 'n dieper en 'n sinvoller verhouding met die Here hê? Steek 'n bietjie op die hande. Wie van julle wil 'n dieper of 'n sin? Almal van ons wil dit hê. Hier is die pad wat ons moet stap. Hier is die pad wat ons moet stap, die pad van gehoorsaamheid. En dis wat ons jou probeer uitdaag het. Maar nou oké, okay, dit gesê, kom ons staan, kom ons praat saam. Ons gaan die 10 gebooie, die 10 goue reëls wat ons uit die 10 gebooie uitgehaal het, gaan ons nou vir mekaar sê. So sê agter my aan, ons God is die enigste ware God. Ek sal nie afgode aanbid nie. Ek sal nie sy naam uitelik gebruik nie. Ek sal elke dag Christus in my lewe verheerlik. Ek sal my vader en moeder eer. Ek sal alle lewe respekteer. Ek sal my oë, my hande en my hart tuis hou. Ek sal nie vat wat nie aan my behoort nie. Ek sal by en in die waarheid bly.
En dan vandag sin Christus is my grootste begeerte. Baie dankie, jy kan sit. So, volgende wil ek 'n bietjie met jou praat oor, jy mag nie begeer nie, jy mag nie begeer nie, en wanneer ons die 10 gebooie lees, en ons kom by die 10de gebod, en jy gaan nou sien, brei die Here uit daaroor, en onthou nou net, dis die Here se woorde, dis nie Moses se woorde nie, dis die Here se woorde, en volgende wil ek 'n onderwerp hanteer, want, hoor wie van julle het al gekyk na 'n ander man se goed en gedink, of 'n ander vrou se goed, sê ek wens ek het, een bietjie meer geld gehad, dat ek ook dit kon doen. Kijk, wie van julle, manne, wie van julle al gekyk en gesê, ha, ek sou ook so kar wou gery het, so boot wou gehad het, so gitaar wou gehad het. Jy weet, en ons het geleer, jealousy makes you, en nasty makes you, nie fat nie, ugly. Hoe kom dit vandaan? So, vanoggend se boodskap is, hoe gaan ek hierdie gierigheid en hierdie begeerte, wat die Here sê, ek moenie hê in my lewe nie, hoe gaan ek dit oorkom? En dis waar ek 'n bietjie met jou wil praat, en die antwoord is basis, ek kort 'n nuwe hart. Ek kort 'n nuwe hart, en ek kort 'n nuwe begeerte. Jy weet, hulle sal, as jy ophou rook, of ophou drink, of jy het een of ander verslawing, een van die goed wat ek verstaan, wat dis moeilik om iets net op te hou, want het losse leemte, jy moet dit vul met iets anders, en dit gebeur baie keer spontaan. Jy weet, wanneer jy, weet, baie mense, wanneer hulle ophou rook, en ek sê nou nie iets, ek weet nou net van jy het al ophou rook, en dan wat begin jy doen, jy begin meer eet, en dan, of jy begin meer spandeer, of jy begin, nou vul jy dit met 'n ander verslawing, en hier is die een ding, hier is die uiteinde van alles, daai leemte, wat die begeerte los, moet opgevul word met iets, en in hierdie geval nie met iets nie, maar met iemand, en dis met die Here Jesus, kan iemand amen sê daar? As ek daai leemte nie opvul met die Here Jesus nie, dan gaan daar altyd iets wil inkom, en Sint Augustinus het gesê, everybody's got a God-shaped hole, en daai God-shaped hole is waar daai begeerte vandaan kom, ek begeer die heeltyd na iets, ek hunker die heeltyd in my lewe na iets, en hoe meer ek soek, weet jy wat, dis 'n illusie, dis soos in die woestyn, as jy dors is, jy begeer water, en wat sien jy op die horizon, ek dink hulle noem dit 'n mirage, is dit reg? Jy sien water, jou brein wys vir jou, daar's water, net hoe verder jy kruip, hoe verder raak die water, en dis wat begeerte in jou lewe gaan doen, moenie dink, daai kar gaan vir jou bevrediging bring nie, jy gaan daai kar hê, en dan gaan jy net kyk na die volgende ou, en dan gaan jou begeerte altyd het, dit vat jou net verder en verder, en dit is hoekom ek en jy kort nie 'n ding in ons lewe nie, ons kort 'n iemand in ons lewe, wat daai gat toestop, en dis die Here Jesus, en dis hoekom ek begin het, deur om vanoggend vir jou te sê, ouens, as Jesus nie vir jou genoeg is nie, sal niks ooit vir jou genoeg wees nie. Niks nie. Iemand amen sê daar? Ok, jy kan jou Bybel opmaak by Romeine 7. Ons gaan 'n paar verse lees van vers 7 tot 14. Ek wens ek kon die hele Romeine 7 gelees, 'n baie komplekse gedeelte, en ek wil jou uitdaag om dit te gaan lees in jou huis, maak 'n studie daarvan. Paulus maak 'n paar aannames van die wet. Ek kan nie die hele stuk aanhaal nie, maar ek gaan vir julle 'n paar sê. Maar terwyl jy soontoe blaai in jou Bybel, ek gaan uit die 83 vertaling uit lees, wil ek jy vir almal aanlyn sê baie welkom. Is heerlik om in jou huis te wees, in jou sitkamer, by jou werk. Ek dink daar's iemand by die werk ook, en ek sien daar's mense van Pretoria en in Windhoek, Johan en Katie Brits. Altyd lekker om julle ook aanlyn te sien. Nou, Eksodus 20 vers 17 is die gebod, en dis die Here se woorde, en dis hoekom, luister, as die Here praat, moet ons tog luister, stem julle saam. As die Here iets sê, dan is dit tog belangrik, stem julle saam. En dis hierdie is God, die Vader, se eie woord. Hy sê, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Ry daar in die dorp, ek seker daar ou steel geld. Okay. Jy mag iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Nou, dit gaan ons nou by Romeine 7 vers 7 bring, waar Paulus 'n voorbeeld maak van hoe die 10de gebod oortree word. Is julle reg daarvoor? Die van julle wat julle Bybel so op het, klein, dis die fynskrif, sien julle. Romeine 7 vers 7 tot 14. Hy praat in die vorige hoofstukke van die wet wat eintlik nie onderhoubaar is nie. Ons gewone mense kan dit nie in ons eie krag doen nie. Hy sê die wet is soos 'n spieël. Ek vat nou my eie woorde. Die wet is soos 'n spieël. Jy het nie geweet jy's vuil totdat jy in die spieël gekyk het. Jy het nie geweet jy's sondig
totdat jy in die wet gaan kyk het nie. Jy het aangegaan met jou lewe, het jy nie geplan nie, jy het gedink jy lewe, tot jy in die spieël gekyk het en gesien het, maar wat gaan hier aan? Wat is hierdie? Kyk hoe vol kolle is ek, kyk hoe vuil is ek, en nou stap jy weg en jy is bewus van hoe vol sonde jy is, en jy is bewus dat die sonde, wie van julle het al 'n vrot narkie geëet? Is so 'n pap. Of 'n appel. Weet julle wat erger is 'n wurm in jou appel? 'N halwe wurm in jou appel. En wanneer jy in daai spieël kyk, dan sien jy die wurms en die vuil goed en jy's vuil en jy stap weg en jy kan daai prentjie nie meer uit jou kop uitkry nie, wat jy besef. En dan besef jy hoe aantreklik en hoe lieflik en hoe wonderlik die sonde is, maar hoe meer jy daarin gaan, hoe meer is die wurms en die vuil goed en hoe meer trek dit jou in die sluik van die lewe in en hoe meer is jou lewe stikkender en stikkender en stikkender. Dis die agtergrond van Romeine 7, wat sê, wat is dan ons gevolgtrekking, dat die wet van Moses sonde is? Hy sê, beslis nie, inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is, as dit nie die wet was nie. So met ander woord, ek het in die spieël gekyk, ek sou byvoorbeeld nie geweet het, die 10de gebod, dat dit sonde is om te begeer nie, as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie, maar deur hierdie gebod, het die sonde 'n vaste plek in my gekry, en elke soort begeerte, in my aan die gang gesit, want sonder die wet is die sonde dood. Gaan nou ietsie daaroor sê. Voorheen, toe die wet nie daar was nie, het ek gelewe, maar toe die gebod gekom het, het die sonde begin lewe, want ek het nou gesien waar ek is. En dan vers 10, en ek het gesterwe. Ek het gesterwe. Dit het gebleik dat die gebod wat bedoel was om my lewe te bring, vir my die dood gebring het, want dit wys vir my hoe verrot en hoe stikkend en hoe leeg ek is en ek kan eintlik nie daarby kom nie. Die sonde wat deur die gebod 'n vaste plek gekry het, het my deur die gebod mislei en my dood gemaak. Die wet is dus heilig en sy voorskrifte is heilig en reg en goed. Beteken dit dat iets wat goed is vir my dood gebring het? Beslis nie. Inteendeel, die sonde het vir my die dood gebring. Dit het sonde gedoen deur iets wat goed is, sodat die sonde in die ware aard as sonde bekend sou word as dit deur die gebod sou blyk hoe skrikwekkend die sonde werklik is. Kyk vriende, dis 'n baie komplekse deelte en ek weet, jy het nou 'n klomp goed gehoor en ek wil dit basies net opbreek so. Dis 'n paar goed wat ons uit hierdie teks uit moet haal. Is jy kan nie die wet onderhou om gered te word nie. Wie van julle het 'n sonde gedoen en dan gesê, ag wel, as jy een gedoen het, kan jy seker, en dan gaan jy net aan. Nou nie permanent nie, maar vir daai oomblik. Luister. is so nie, oom. Jy het nou stop, jy's laat, jy het nou stop staat geskiep, sê, wel, nou het ek, nou kan ek mos maar aangaan. Of jy ry 140, nou het hulle jou gevang, jy daai dingetjie gesien flash, en sê, wel, daar's net een kamera op hierdie pad, wat is die kans dat daar twee gaan wees, nou kan ek maar verder vinnig ry. Weet maar, jy het al so geredeneer oor sonde. Nou, dankie Karel, want jy verteenwoordig almal, want almal is daar. Hulle weet het, as hulle hande gaan opsteek, gaan ek vir hulle sê, sies. Nou, hier is die ding wat ons moet verstaan van hierdie teks, wat so gecompliseerd is dat, wanneer ek besef, ek is klaar so sondig, en ek is klaar dood, dan begin ek die sonde vier. Dan begin ek het net nog doen, en nog doen, en nog doen. En so, sonder Christus, is die wet vir my 'n doodstraf. En wat is die wet vir my, dat ek so verlore is, en ek kom op 'n punt, as ek nie weet daar's 'n antwoord nie, dat ek het eintlik begin my eie maak. Ek leef daarin. En dis waarteen ek en jy moet waak. Nou kom ons, hy het die 10de gebod as 'n illustrasie gebruik, en is interessant dat hy die 10de gebod, en hy gebruik nie toevallig die 10de gebod as 'n illustrasie nie. Want, behalwe vir die eerste 4, al die ander 6 is gewortel in die 10de gebod. Hoekom jy iemand sal doodmaak, hoekom jy egbreek sal pleeg, hoekom jy sal steel, hoekom jy jou ma en pa nie sal eer nie, hoekom jy sal lieg, alles is gewortel hier, want het gaan oor die eie ek, wat ek wil tevrede stel. En vanoggend wil ek met jou praat, hoe ek en jy as kind van die Here, en ek wil nie aanvaar dat jy klaar Jesus aangeneem het nie, en ek wil reguit vir jou sê, vanoggend, as jy nog nie Jesus Christus aangeneem het as jou verlosser nie, is jy verlore, en jy is op pad hel toe.
En ek kan dit nie op 'n regter manier sit nie. En ek wil by dringendheid vanoggend by jou kom pleit, laat jou red. Neem die Here Jesus aan. Moenie verder daai pad stap nie. Die kruisdood van Jesus was ook vir jou. Maar as jy vanoggend hier sit en jy sê maar ek is werklik 'n kind van die Here, wil ek jou kom help, want Christene sukkel ook hiermee met gierigheid en begeertes. En ons moet breek daarmee. En ek wil vir jou 4 woorde vanoggend gee hoe jy dit kan breek. Is jy reg daarvoor? 4. Kan jy 4 woorde onthou? Het jy raamwerk? OK, kom ons skryf 4 woorde wat my gaan help om te breek met begeertes. Omdat ek kan dit nie doen sonder Christus nie. Dis waar ek begin. Ek begin by Jesus. Maar as jy Jesus het, hier is die eerste ene. Hoe oorkom ek gierigheid en begeertes in my lewe? Wel, ek moet begin by gebed. Dis waar ek begin. Ek begin op my knieë. Nou, Jakobus het 'n hele storie daaroor. In Jakobus 4, en jy kan die hele Jakobus gaan lees, sê, julle kry nie omdat julle nie bid nie. Julle vra nie, wat jou vertaling ook sê. En as julle bid, ontvang julle nie omdat julle verkeerd bid. Nou, hoe bid hulle? Want julle bid net om julle selfsugtige, daar's daai woord, DNA, selfsugtige begeerte. Sien julle, daar's die woord begeerte, die 10de gebod wat oortree word. Julle bid net. Nou, hier's 'n ding waarteen ek en jy moet waak. Want ek en jy kan ons sonde heilig, so dink ons. Weet jy, baie keer kan mense die lekkerste skinder in gebed. Het julle dit agtergekom? O, Here, ek bid nou vir Sunny. Nou doen ek 'n groepsgebed. Want ons bid nou vir mekaar. En Here, U weet Sunny, Sunny het 'n dobbelprobleem. En Here, sy het nou al 'n man se kredietkaart in die hande gekry. Nou heilig ons sonde. Ons heilig. Nou ons moet besop daarvoor, want my selfsugtige begeertes kan ek probeer heilig deur om dit te bid. Nou is dit mos reg. Nee, dit is nie. Ek moet nie die 10de gebod oortree ook nie in my gebed nie. Sien, begeertes is die siekte van die hart. Ek kan iets begeer sonder dat jy dit weet. Dit maak dit 'n gevaar. Kyk, ek kan iemand doodmaak en dit wys nie buite nie. Al jy dit kan nou nie sien nie, maar dit kan, jy weet, dit is daar's bewyse daarvoor. Selfs vir 'n leak story, as ek vir jou gelieg het en die waarheid kom uit, maar ek kan iets begeer sonder dat jy dit weet. Dis 'n geheime sonde. En is tog 'n sonde wat doodmaak en ons moet dit in gedagte hou. So die hart begeer allerlei dinge. En dis 'n geheime ding in my hart en ek moet verstaan waar kom die probleem vandaan. Jakobus 4 vers 1 sê waar kom dit? Waar kom hierdie stryd vandaan? Hoekom is ons altyd aan die argumenteer? Hoekom is ons altyd aan die stryd? Waar kom hierdie rusie sonder julle vandaan? Kom dit nie van julle selfsugtige begeertes wat gedurig binne in julle woed nie. Ek gaan verder. Julle wil dinge hê, het ons nou net gelees, maar julle kry dit nie en dan wil julle moord pleeg. Dis eintlik skrikwekkend, nê? Julle is jaloers op ander se man so goed en kan dit nie in die hande kry nie en maak julle rusie beklei julle. Julle kry nie omdat julle nie bid nie, het ons klaaf mekaar gesê. As julle bid, ontvang julle nie omdat julle verkeerd bid. Julle wil net julle selfsugtige begeertes bevredig. Nou kan ek julle gou vra, wil julle raai met wie praat Jakobus? Met? Thieu skree net harder uit asseblief. Met Christene. Hy praat met Christene. Julle wil mekaar doodmaak. Hy praat met Christene. Hy praat nie met ongelowiges nie. Hy praat met my en jou wat by die Here is. En die probleem wat hy sê hier is vir hierdie mense is Jesus nie genoeg nie. Julle wil net julle selfsugtige begeertes bevredig. Dit gaan net oor ek en ek. En dis wat die probleem is. Nou, ons kan die vraag vra, hoe herstel ek hierdie probleem? Hoe maak ek dit reg? En ons drie tipes, ons is by die punt, waar begin ek? Ek begin by gebed. Daar's drie tipes gebede wat ek en jy moet bid, wat vir ons help. En dis iets wat ek en jy gedurig moet bid. Die eerste ene kry ons in 1 Johannes 1 vers 9, wat Johannes sê, as ons ons sondes bely, is getrou en regverdig. As ons ons sondes bely, hy sal ons vergewe van ons sonde en ons reinig van alle ongeregtigheid. So die eerste ding wat ek moet doen is, wanneer ek sien, hier is hierdie begeerte wat opwil. Ek is jaloers op jou. Dis die maklikste. As jy jaloers is, dan begeer jy. Jy is jaloers op jou, want jy het iets wat ek wil hê. Ek begeer dit. Bely dit. Gaan na die Here toe. So gereeld as moontlik. Sê Here, ek sukkel met hierdie ding. Help my. Dis die eerste gebed wat ek bid. Die tweede ding wat ek moet doen is 'n bekeringsgebed. Is om te sê Here, ek draai weg. Hier is nie net sonde en ek gaan aan op die pad nie. Ek breek daarmee. Ek wil wegstap daarvan. Maar baie keer sukkel ons nog met dit. Wat moet ek met daai begeerte doen? Filippense 4 vers 6 tot 7 sê ons moet al ons begeertes in danksegging en smeking aan God bekend maak. En die vrede wat alle verstand te bowe gaan, sal oor jou hart en jou verstand die wag hou in Christus Jesus. So wat doen ek met daai begeerte? Ek kan dit na die Here toe vat.
Ons is skoon baie keer om dit te sê. Maar sukkel jy met 'n sonde? Gaan na die Here toe. Here, ek sukkel met hierdie sonde. Jy weet nê, ons deel nie maklik met mekaar nie want ons is bang ons word geoordeel, nê? Nê? Maar dis die Here se hart, nê? Die Here wil jou help. Hy wil nie weg jou gaan sê jy's 'n slegte mens nie. Hy weet alles klaar van jou, maar wanneer ek oopmaak met die Here en sê Here, hierdie is die ding waarmee ek sukkel, dat ek iemand om mee te praat en wie beter om mee te praat as ons hemelse Vader. Amen. OK, kom ons gaan aan na die tweede woordie wat ons gaan help om oorwinning te kry oor gierigheid en begeertes. Is julle reg? Is julle penne reg? Die tweede is om te vlug. Nou, te vlug is om weg te hardloop. 2 Timoteus 2 vers 22 sê, en ek wil hê julle moet gou-gou die vers saam met my lees. Het ek te vinnig gegaan? Is iemand nog besig om te skryf? Dis net een woord, vlug. Ek gee jou kans om klaar te skryf. 2 Timoteus 2 vers 22 sê, en jy moet nou saam met my lees, want ek gaan die vers nou weer wys, maar dan gaan daar woorde missing wees. So lees saam met my. En dan gaan ek julle vra wat die woorde is. So, julle onthou in graad 2, julle het dit, nê? Vlug vir die begeerlikhede van die jonkheid en jaag die geregtigheid, geloof, liefde, vrede saam met die wat die Here uit 'n rein hart het julle gekyk. Het julle op? OK, ek vat dit weg. Het julle gesien? Nou kan niemand enigiets onthou nie, nê? OK, wat is die eerste woord? Wat moet ons doen van begeerlikheid? Ons moet vlug. OK, julle het daai, dit was die maklike een wat staan op jou raamwerk, nê? So wat moet ek doen? Ek moet vlug. Ek moet vlug. Wat beteken is, hier's 'n ding besig om te gebeur. Ek moet in die teenoorgestelde rigting gaan as wat dit besig is om te gebeur. Stem julle saam? OK, maar dis nou een kant. Dis die negatiewe kant is om te vlug. Hier's 'n verkeerde ding. Ek hardloop weg van die verkeerde ding. OK? Maar as 'n tweede ding wat ons moet doen in hierdie vers, vlug vir die begeerlikheid van die jonkheid en wat moet ons dan doen? Wat? Jaag. So met ander woorde, nie net hardloop ek weg nie, ek jaag nou iets. Hoe lyk dit as jy iets jaag? Jy probeer om dit intaal, nê? Nee? OK, ek wil net seker maak, julle verstaan wat die verskil tussen vlug en jaag is. In hierdie geval is dit een aksie. Ek hardloop nie net weg van iets nie, ek jaag nou iets anders. Ek jaag na geregtigheid, geloof, liefde en vrede. Saam met wie? Saam met wat? Saam met die, dis te vinnig. Saam met, nee, ek het 'n nuwe klikker. Saam met die wat die Here uit die Reinhard. So wie's die in hierdie vers? Is hierdie mense hier. En ek wil hierdie drie goed gou saamsit. Jy gaan nie kan jaag of vlug sonder Jesus nie. Jy gaan nie kan vlug van die verkeerde dinge en die regte dinge najaag sonder Jesus in jou lewe nie. Maar jy kan dit ook nie doen sonder die wat dit saam met jou doen nie. Dis hoekom dit belangrik is om hier te wees. Dis hoekom dit belangrik is om iewers in 'n klein groep ingeskakel te wees. Dis hoekom dit belangrik is om iemand se naam te ken, Johan, en mekaar in die oë te kan kyk. Dis maklik om Johan se naam te onthou. En om in die oë te kyk en te kan sê, "Hey, ek sukkel. Kom ons bid saam." Stem julle saam? OK, so dis belangrik om te weet. So vlug van enige vorm van begeerte. Ek weet nie of julle ook hou van die wildtuin. Party van julle is kreer mense, party van julle is Kagalagadi mense. Ek dink ek is een van al twee en ons beplan 'n tripie na al twee toe, maar ek is 'n bietjie bang vir Kagalagadi want ek verstaan die leeu's daar byt jou bande stuk en maak die deure oop. Nou verbeel jouself vir 'n oomblik jy's in die kreer wildtuin want ek was nog nooit in Kagalagadi nie en jy kry 'n papwiel. En jy moet die wiel omruil. Wat doen 'n mens? Ek ry met daai papwiel tot waar ook al, tot in Skukuza, ek is bang nie. Ek kan maar verbeel jouself, jy klim uit. En jy begin die wiel omruil en hier stap meneer Leeu uit. Sê, ag, is jy nie 'n oulike kitty kat nie? Wie van julle gaan staan en kyk? Jy gaan staan en kyk nie. Ek weet nie of jy kan hardloop nie. Jy ken van die twee ouens wat weghardloop vir die leeu sê, "Hoerie man, jy's mal, ons kan nie weghardloop vir leeu's nie." Hy sê, "Ek hoef nie weghardloop vir die leeu nie, ek moet net weghardloop vir jou." Nou, is die ding, ek gaan nie bly staan en die leeu in die gesig kyk nie. En dis die ding wat jy moet verstaan is, die duiwel het 'n plan vir jou lewe. Hy het 'n plan vir jou lewe en hy soek na jou. Hy sê die Bybel is 'n brullende leeu. Wees nugter, wees wakker. Julle vyand die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu op soek om iemand om te Nou toe ek laas gekyk het, klink om verslind te word nie na 'n aangename gedagte nie. Stem julle saam? Dis wat gebeur wanneer ek en jy na sonde flankeer, wanneer ons flirt met sonde. Wanneer ek sê, ag man, net 'n bietjie sondetjies, net so 'n bietjie begeer, net so 'n bietjie. Nee, ek moet daarvan vlug. Ek moet daarvan vlug en dit is belangrik. Johannes 10 vers 10 sê wat die duiwel se plan is. 'n Dief kom net om te steel en te slag en uit te roei. En ek weet, net soos ek, sit hier 'n klomp van julle wat 'n storie op 'n storie op 'n storie op 'n storie kan vertel waar jy in die duiwel se hand ingespeel het en hy het jou seer gemaak. Ons sien hy kom na jou toe
soos die engel van die lig, met mooi praatjies, met mooi beloftes. En dan, as hy jou het, dan haal hy masker af, en hy hou jou. Ek kan onthou, een van my vriende het my arm agter my rug gedraai en het so opgetrek en ek het gedog hy gaan my ligamente alles afskeer. En dis wat hy doen. Hy het jou in hierdie greep. Al wat jy voel is pyn en is al wat jy kan dink. Wanneer ek in daai posisie is, kan ek nie fokus op die roeping van die Here op my lewe nie. Al wat ek fokus is hierdie seer van wat hy in my lewe kom doen het. En dis hoekom ek en jy moet pas op vir sonde. Begeertes lei my in allerlei sonde in. Mooi praatjies, mooi beloftes. Hoor jy, as jy nou hierdie kar het, as jy hierdie kar het, nê, dan is jy nou 'n man. As jy hierdie huis bly, en dan is jy nou, as jy hierdie rok dra, as jy 'n vrou, hoor? Ek weet nie wat julle vrouens is mos engele, ek weet nie wat julle mislei nie. Verlei nie. Maar wat dit doen is dit vernietig jou lewe. Kan ek 'n stupid illustrasie hê? Jy dink, nee, ek gaan nou daai ek vat 'n kar want ek dis my hoe julle hoor, dis my probleem. En nou gaan koop ek die duurste kar teen die grootste paaiement en dan sit ek vas. En al wat ek elke maand oor wonder is, hoe gaan ek hierdie kar betaal? Hoe gaan ek hierdie kar betaal? Dis 'n stupid voorbeeld, maar is dit nie wat gebeur nie? Dis wat sonde in my, dis wat Satan doen. Hy kom jok vir jou, fluister in jou oor, "Hey man, dit gaan nice wees." En as jy dit het, dan walg dieselfde ding wat jy so begeer het. Bly weg daarvan. Dit gaan jou nie help nie. Hardloop, jou bene stomp. Sê vir die ou langs aan, hardloop jou bene stomp. OK. So hoe doen ek dit? Jakobus 4:7 sê dit, onderwerp jou dan aan God. Ek het sy woord, as jy nie die Here se woord ken nie, maak 'n punt daarvan om die woord van die Here deeglik met jou hele hart, met jou hele siel te bestudeer en aanvaar dat die Bybel is die woord van God. Dis God se woord vir jou. As ek daarvan gaan wegbly, dan gaan dit my skade doen. Dit gaan my lewe skade doen. So onderwerp jou dan aan God, staan die duiwel teen. Nie maak vir hom teen nie, staan hom teen. Ja, kom oor, kom spraak. Nee, en hy sal van julle, daar's 'n volgorde, onderwerp jou aan die Here. Dit gebeur met die eerste twee punte. Jy maak seker jy kom in gebed, jy maak seker jy kom in die woord, en jy maak seker jy verstaan God se woord, jy maak seker jy weet wat God van jou verwag, en jy doen dit paraat, militaristies, presies, sit al die woorde in wat jy kan. En dan het jy die krag. Eers dan, wanneer jy in Christus, in sy woord, deurweek is met gebed, kry jy die krag om die duiwel te weerstaan. En sal hy van jou wegvlug. OK. Punt nommer volgende. Hoe oorkom ek gierigheid? Wat was die eerste ene? Gebed. Wat was die volgende ene? Vlug. Wat is die derde ene? Verlustig. Iemand sê in Johan, verlustig. Psalm 37:1 sê, moet jy nie ontstel oor skelms en kwel oor skurke nie, want dan daar's 'n hele stukkie van wat met hulle gaan gebeur, gaan nie nou oor hulle praat nie, ek wil oor ons deel praat. Vertrou liewer op die Here, sê vers 3, wat goed is, vertrou liewer op die Here en doen wat goed is, doen wat goed is, ek stel my lewe om te doen wat goed is, woon en werk rustig voort, vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Ek dink die ou vertaling sê, verlustig jou in hom en hy sal vir jou die begeertes van jou hart gee. OK, so, ons is mos by begeer van ander se goed. So, ons dink, ek kan bly wees, ek gaan myself kan verlustig wanneer ek al hierdie goeders het. Ons is nou klaar, dit is vir mekaar in die vorige punt gekry, maar wanneer ek dit het, dan kom dit teen 'n prys, baie keer. En dit kan nie gee wat jy se dink dit gee nie. So, en die wortel van dit alles is eintlik my ontevredenheid. Ek is ontevrede met dit wat ek het in my lewe. Ek is ontevrede met die krediniers in my kas. Ek is ontevrede met die yskas waarin die kos in die eerste plek was. Ek is ontevrede met my huis. Ek is ontevrede met my werk. Ek is ontevrede met my man. Ek is ontevrede met my vrou. Ek is ontevrede met my opvoeding. Ek is ontevrede met alles. Party mense is mos net ontevrede met alles. Ken julle sulke mense? En dit is die wortel. Dis die wortel na begeerte. As ek in die eerste plek net kon terugstaan en ontevredenheid kon doodmaak in my lewe, dan sou ek nie daai probleme gehad het in die eerste plek nie. Wat is Dawid se antwoord? Dawid se antwoord is, verlustig jou in. Ken julle die liedjie? Ek dink ek gaan iets soos dit. Verlustig jou in hom en hy sal jou gee
Die begeertes van jou hart verlustig jou in hom. Kom sing saam. Verlustig jou in hom en hy sal jou gee. Die begeertes van jou hart verlustig jou in hom. Nog een keer julle. Verlustig jou. Dis 'n wonderlike lied, né? Dis 'n wonderlike lied. Nou okay, hier's die ding. Kenneth, kom staan hier voor. Kenneth, jy gaan hier voor kom staan. Jy gaan vir ons 'n liedjie sing en julle gaan almal bly wees in die Here. En môre staan daar 'n splinter nuwe Ferrari by jou huis. Yay! Jy het mos so verlustig en dis sy begeerte, né? So sien, dis nie wat die vers sê nie. Die vers sê as jy reg deur die Bybel kry en jy probeer jou teologie regkry, wanneer ek my in hom verlustig, dan sit hy 'n nuwe begeerte in my hart. Hierdie goed bring nie meer vir my vreugde nie. Christus bring vir my vreugde. Ja, ek is bly as ek goed het. Ek is ondankbaar nie. Ek geniet die goed wat ek het. Dis nie meer my begeerte nie. My begeerte is Christus. En dis die belangrike ding. En hoor wat sê Jesus vir die vrou, die Samaritaanse vrou by die put, wat ook almal van ons soek vervulling, reg? Almal van ons wil vervulling hê in die lewe en hierdie vrou, sy soek dit by mans. Sy het 'n klomp mans al gehad en weet ek weet nie wat jou gif is nie. Haar gif was dalk as ek liefde kry by 'n man. As ek 'n man kan hê wat my 'n bietjie vashou, as ek 'n man kan hê wat mooi woorde in my ore fluister, sal ek weet soos 'n vrou voel en ek sal vol voel en heel voel en dan sal my lewe beter wees. En sy's deur 5 mans en sy kon nog nie agterkom want sien sonder Christus weet jy nie. Jy weet nie. En Jesus kom na toe en ek kan dink met die interaksie kon sy dalk dink, hier is 'n aantreklike man. Hier is dalk 'n man wat dit vir my kan gee en ons weet nie daai detail nie, maar in die gesprek kom Jesus en sê, hoorie, elkeen wat van hierdie water drink sal weer dors kry. Ons weet dit mos almal. Hy sê, maar wie van die water gedrink het wat ek vir hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit weer dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. Sien ouens, wanneer ek my verlustig in Christus Jesus, gebeur daar iets. Ek het nie meer iets ekstern nodig om vir my vreugde en blydskap te gee nie. Dis nou binnekant. Dis Christus Jesus hier binne in my. En daarom het ek op ons raamwerk gesit, Christus moet my grootste begeerte wees. Wanneer Christus vir my genoeg is, het ek genoeg. Al het ek niks nie. Jesus sê in Johannes 7 vers 37 tot 38, so twee hoofstukke verder, as iemand dors het, het jy vanoggend dors? Het jy dors vanoggend? Het jy 'n begeerte, wat jy soos hierdie vrou bly soek en bly soek en niks vul daai begeerte nie. En dit bly leeg hier binne in jou. Dis wat Jesus hier sê, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, sien julle daar's die sleutel, is dit soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Hierdie is die ding, ek moet leer om my te verlustig in die Here Jesus. Ek moet leer om bly te wees oor wat hy in my lewe gedoen het. Ek moet leer om 'n lewendige verhouding met God te hê, want dan is my vreugde binnekant en nie buitekant nie. Kan jy amen sê daal? So Jesus is my begeerte. Jesus is my begeerte. Jesus bring waarlik vervulling. So dis eintlik die sleutel. Ek en jy moet leer om ons verlustig in die Here Jesus. OK. Ek kom met die laaste punt. Is julle reg? So, hoe oorkom ek gierigheid en hoe oorkom ek begeertes? Nee, ek gaan verkeerde kant toe. Wat is nommer 1? Gebed. Nommer 2? Wat? Vlug. Okay, nommer 3? Verlustig. Okay, nommer 4 is skryf op jou raamwerk wees vergenoegd. Skryf die woord vergenoegd. Vergenoegd. Ongelukkig, as ek die keuse maak om na ander mense se goed te kyk, kan ek Christus in my lewe hê en nog steeds verteer word deur begeertes na allerlei goed. Dis hoekom Christene finansiële in die moeilikheid kom. Dis hoekom Christene in buiteegtelike verhoudings beland. Dis hoekom Christene hulle self skuldig maak aan allerlei sondes
want hulle is nie vergenoegd met die Here nie. Kom ons brei 'n bietjie uit. Paulus sê in 1 Timoteus 6:6-8, skryf hy vir Timoteus, hy sê hierdie godsdiens waarin ons deel is, Christelike godsdiens, die evangelie van Jesus wat aarde gekom het, gesterf het vir my en jou, in my en jou plek, vir ons sondes en vir ons 'n pad oopgemaak het sodat as ek my geloof in hom stel, my vertroue in hom stel en hom aangryp en sê Here, ek gaan my rig draai op my ou lewe. Ek gaan U begin soek. Dan gebeur daar iets. Hierdie godsdiens is 'n groot wins as iemand tevrede is met wat hy het. Kan ek jou huiswerk gee vanoggend? Gaan nou huis toe. Dan maak jy jou klerekas oop en sê vir die Here dankie. Dalk is jou klere bietjie oud, bietjie stikkend. Dalk het jou skoene dalk 'n skaafmerk of wat weg. Maar dis wat ek het. Dis wat die Here my vandag mee toevertrou het. En ons het almal klere aan. Maak jou koskaste 'n bietjie oop en gaan sê vir die Here, Here dankie. Ek is vergenoegd in U. Ek is tevrede met U. Dankie. Dankie vir dit. So wees tevrede met wat hy het, want ons het niks. Sê gou niks. Niks in hierdie wêreld ingebring en ons kan ook niks. Niks daaruit wegneem nie. As ons dan kos en klere het, moet ons daarmee tevrede wees. Okay, jy leer dit. Sien ontevredenheid is 'n baie lelike. Hy skiet wortels diep in jou lewe in. En voordat jy jouself kry, dan lig hy die plaveisel in jou lewe op. Hy kraak die mure in jou lewe. Hy doen breek die waterpype in jou lewe. Tel die kragkabels op en jy het groot skade. Hoe langer jy dit los, dat daai boom in jou lewe groei, hoe meer skade doen daai wortels in jou lewe. Dis hoekom jy dit nou moet hanteer. Ons het geleer alles met 'n te aan is. My ma het vir my geleer, het julle nie geleer nie. Alles met 'n te aan is sonde. Het julle dit geleer? Alles met 'n te aan is sonde. So groente, vrugte, broccoliete, snoekte, alles met 'n te aan is sonde, behalwe een, tevrede. Tevrede is mooi vir die Here. Ek dink as John Piper het gesê, God is most glorified in us when we are most satisfied in Him. En dis die sleutel. Dis die sleutel. As Jesus nie genoeg is nie, sal niks ooit genoeg wees nie. As Jesus wel genoeg is, het jy genoeg al het jy niks nie. Wie kan amen sê daar? Ken of jy kan vorentoe kom. Kan ek jy vra volgende vir ons, Jesus genoeg vir jou? Is Jesus genoeg vir jou? Want ek weet, jy kan vanoggend hier sit, dalk is jy hier en jy het nog regtig nie Jesus aangeneem nie. Jy is regtig verlore, jy weet dit. Jy sit vanoggend hier, die Heilige Gees praat in jou hart en jy sit hier so en sê, ek weet, as ek nou dood neerslaan, is ek verlore. En as dit jy vanoggend is, pleit ek. Ek pleit in die naam van Jesus vanoggend by jou, laat jou red. Laat jou red. En ek gaan nou 'n kans gee om gebed. En jy kan daar in jou stoel sit. Jy hoef nie se hand op te steek nie, jy hoef nie op te staan of niks nie. Jy kan daar waar jy sit, kan jy die roepstem van die Heilige Gees antwoord wat nou in jou lewe is om te sê, Here, ek is 'n sondaar, ek het U nodig en ek aanvaar Jesus as my redder. Natuurlik gaan dit gepaard met lewensverandering en transformasie. Maar daar's 'n ander groep mense wat hier sit en dit is jy worstel met begeerte in jou lewe, maar jy het Jesus ook in jou lewe. En ek kan nie langs al twee vure sit nie. Ek moet 'n keuse maak en sê, Here, U is vir my genoeg. Ek wil my verlustig in U. En dis wat ons gaan doen saam met Kenneth ook nou. Ek moet my verlustig in Christus. Jesus sê vanoggend vandag. Hy sê vandag vir my en jou en hy sê vir ons, kom. Hy sê, hoorie, wil jy 'n rivier hê wat binne en uitloop? Wat nooit weer sal uitdroog. Wil jy so wie vanoggend wil so 'n rivier in sy lewe hê? Sê dan moet jy Jesus kies. Jy moet kies om Jesus die nommer 1 in jou lewe te maak. Jy moet jou grootste begeerte maak om 'n dieper verhouding met Jesus te hê. Dis die antwoord. Daar is nie iets anders nie. Daar's nie 'n ander antwoord nie. Daar's nie 'n triek nie. Daar's nie 'n boek wat jou gaan help te sê hier's 15 stappe om te neem om ontslaan. Jy moet Jesus kies. Dis die laaste antwoord. Kan iemand amen sê? Jesus sê vandag vir my en jou kom. Kom. Ek wil hê jy moet kom. Kom. As jy na my toe kom, as jy moeg en oorlaai en seer en stikken, verward, moeg, uitgewas. Jy moet kom, want ek maak dinge reg. Ek sit jou in 'n nuwe verhouding met die Hemelse Vader. En weet jy wat, al het jy dan niks daarna nie, is dit ook okay. Want jy het alles wat jy nodig het. Amen. Kom ons bid saam.
Vader, u weet, hier is mense vanoggend hier so wat nie 'n verhouding het met u nie, wat u nie ken nie, en wat vanoggend hier moet sit en sê, ek kort Jesus in my lewe. En Vader, ek weet, u Heilige Gees is besig om in daai mense lewe te werk. Ek wil vir jou sê, bid hierdie gebed. Vader, ek is verlore in my sonde. Ek het Jesus Christus nodig as my verlosser en redder. Ek doen afstand van my ou lewe. Ek wil breek daarmee wat ek het gesien, die gemors wat ek veroorsaak het. Ek gesien wat Satan in my lewe gedoen het. En vanoggend kom vra ek dat hy deur die Gees my skoon sal maak, nuut sal maak. My sal vul met die Gees dat ek 'n nuwe lewe in Christus kan leef. Dalk is jy die tweede tipe ou wat vanoggend hier sit en jy sukkel met begeertes, maar jy's regtig vir die Here. Jy bid hierdie gebed, Here, ek is jammer dat Christus nie my grootste begeerte is. Ek is jammer dat ek nie tevrede is met dit wat u vir my gegee het. Here, ek het gemaak soos die ouer seun van die verlore seun. Ek het gekyk en ek was ontevrede wat u in iemand anders se lewe doen. Terwyl ek eintlik alles het wat u vir my gegee het. Kom leer my weer tevrede. Ek kom bely my sonde en ek kom sê jammer vanoggend en ek kom vra Here kom verander my hart. Dat ek vergenoeg sal wees in die Here Jesus. Dankie Here dat U vanoggend, dankie dat ons hierdie reeks kan afsluit op hierdie absolute hoogtepunt. Want Jesus is werklik alles vir ons. En die kinders van die Here sê Amen.